Boem, boem, boem. Hallo julle maatjies. Hoe gaan dit met julle? Het julle lekker gerus in die vakansie? Ek het vreeslik lekker gerus. Sien julle wat het ek? My bokshandskoene. Boem, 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 boem. Julle, my mamma het mos my bestel. Onthou julle? Nou het ek my bokshandskoene. En wat gaan ek met my bokshandskoene doen, dink julle? Wel, ek gaan boks natuurlik. Boef, boef, boef. Kyk hoe mooi is dit. Dis mooi, nê? Nee? Weet julle waaraan dink ek vandag? Boks help jou om sterk te wees en jouself te beskerm. Ja. So jy moet krag hê om iemand te slaan. Sien julle dit? Ja. Het jy geweet daar's 'n versie in die Bybel wat sê: Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee? Weet julle wat beteken dit, maatjies? Dit beteken wanneer Jesus in my hart is, kan ek enige iets doen wat natuurlik nie verkeerd is nie, hè? Ek kan enige iets doen want hy gee my krag. So, maatjies, wanneer ek nou nie wil skool toe gaan nie want die werk is te veel, kan ek dit doen. Ek moet net aanhou probeer, want Jesus gee my krag. Wanneer iemand met my lelik is, kan ek oukei wees, want Jesus gee my krag. Soos hierdie bokshandskoene. Kykie. Ek oefen. Sien julle dit? Ja. Jesus gee my krag om elke dag te doen wat ek mee sukkel. Soos byvoorbeeld wanneer my maatjie met my lelik is, dan gee Jesus my die krag om nie terug lelik te wees nie. En wanneer ek sukkel met my somme, dan gee Jesus my die krag om aan te hou probeer tot ek dit reg kry. Ja. Wanneer dit nie lekker by die huis is nie en mammie en pappie beklei dalk, dan gee Jesus my die krag om nog steeds te bly bid. Ja, want ons moet vir hulle ook bid, het julle geweet? Ja. En ons moet bid vir ons maatjies. Ja. So maatjies, Filippense 4 vers 13 sê, dit is nou in die Bybel, laat mamma of pappa of ouma of oupa of iemand net vir julle bietjie wys waar is dit. Filippense 4 vers 13 sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Wie is Christus? Dis Jesus. Dis Jesus Christus. Ja. So sê dit gou saam met my. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Julle moet dit nou hierdie versie, moet julle nou die hele week oefen. Hoor julle, maatjies? Ja, net soos wat ons moet oefen om te boks. Kyk. Doef, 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 doef. Ek is al vinnig, né? Ja, ek oefen, julle weet. Ja. Doef, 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 doef. Dit lyk seker vir julle vreeslik snaaks as ek so bietjie sukkel. Maar ek hou aan probeer. Ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Ja. So maatjies, julle moet hierdie versie hierdie week leer. As ons liewe Jesus se woorde verstaan, dit doen en dit ken, dan kan ons mos wen. Ja, ons kan wen, want Filippense 4 vers 13 sê, ek is tot alles in staat deur Christus wat my krag gee. Het julle geweet daar so 'n liedjie? Kan ek hom vir julle sing? 1, 2, 3. Ek is tot alles in staat. Ek is tot alles in staat. Deur Christus Jesus wat my die krag gee, is ek tot alles in staat. Sien julle maatjies? So leer die liedjie. Doen wat Jesus van jou vra, wees gehoorsaam, hoor. Doen wat mamma en pappa en juffrou vir jou vra, hoor. Die regte ding, hoor. En maatjies, en weet altyd jy is nie alleen nie. Jesus is by jou. En jy is tot alles in staat, want jy is sy kind. Ja. En as jy sukkel, bid. Bid en vra vir Jesus om jou te help. En hy sal vir jou die krag gee, want jy is tot alles in staat. Jy kan enigiets doen. Jy hoef nie bang te wees nie. Jy kan dit doen. Onthou net, maatjies, wees gehoorsaam, doen die regte ding en Jesus sal altyd by jou wees. Maak nie saak wat nie. Of jy hartseer is, gelukkig is, stout is of nie stout is nie. Jesus is lief vir jou. Maar onthou, ons moet ons lewens vir Jesus gee. Ons moet dinge reg doen omdat ons hom liefhet. OK, maatjies, ons gesels gou weer. Bly oefen. Bye.